Yes, Lucky. Hallo jullie. Yes, Lucky. Lekker is het om jullie te zien. Man. Goeie genigtig. Sê net vir jou ou langs jou, jy's welkom. Jij is welkom hier. Jij is welkom hier. Jij is hartelijk welkom hier. In ons vaders huis voel ons allemaal thuis. Jij is hartelijk welkom hier. Amen. Ken jullie die song nie? Yes, ouwe, ons moet een paar Pinkster mensen in die kerk begin. Ons het allemaal net NG mensen. Okay? Kan ons een paar Pinkster ouwens ook reel dat hulle hier is? Als ik sikke goed doen, dan lyk ek nie dom nie. Okay? Waar is hy ouwens? Kom eens probeer weer. Jij is welkom hier. Jij is welkom hier. Jij is hartelijk welkom hier. In ons vaders huis is ons allemaal thuis. Jij is hartelijk welkom hier. Amen. Weet jy dat in die vroege kerk het hulle mekaar gegroet met vrede? Shalom. Hy los sy vrede op jou en hy gaan met sy vrede. Jy plaas jou vrede op jou geliefdes. Hoekom? Wie het al met iemand gekom en kom jy achter ouwense tens? Wie like tens mense? As hy mama so heavy excited raak by die huis, hy voel allemaal hulle wil net ergens induik, nee? Wie weet waarvan ek praat? So iemand wat kan verstaan wat ek bedoel. Dis belangrik om jou vrede te hê. Amen. Ek en jy is nou eenmaal een geseende van die Here. Wie weet het? Wie glo dit? Die Bijbel sê dis nie die hoorder van die woord wat regverdig word nie. Dis die ou wat het doen. Ek is nou eens een geseende en een gesalfde van die Here. It's not my declaration, it's his. Weet julle hoe mal is God, ek wil nie sê mal nie, hoe verlief is God op ons, laat hy radical statements oor ons maak. Jy sal oorkom. Blou my brein. Jy sal oorkom. Niks sal vir jou te veel wees. Seker, man, het jy al regtig gedink wat God baie keer van jou sê? En in hoe insane klink dit nie? Die Bybel sê, jy is die kop en nie die stert nie. Jy sal op slange en skerpe joene trap. Ouwens, die kerk dans mee, maar actually die kerk is bedoel om te dans. Jesus het gedans. Die Bybel sê, hy het gegemailio. Toen hulle terugkom, hulle vertel van hoe die mense gezond word, die duivels het uitgedryf, toe spring hy en hy dans voor God, want hy verheug homself. Wanneer laas het jy toegelaat dat jou hart dans voor God? Wanneer laas was jy so excited oor iets wat die Here gedoen het, dat jy jou gedrag neerle of verander, of jouself verneder het? Ons is te vol van trots. Betye keer is het om jouself te vind. Die Bybel sê, wat sê regte Afrikaans nou, verneder jou val, wat sê? Nee, verontmoedig, daar sê regte Afrikaans, daai ene. Ok, en waar het gaan is om een stand in te neem, waar jy erkenning gee om te sê, wow, Jere, jy is so awesome, man, ek is lief vir Jere. Weet jy, ek het volgens soveel om voor dankbaar te wees, en net so glo ek, elke liewe een van ons wat hier sit, dis so lekker, as ons by mekaar kom, en ons kan vertrouw en weet, dat die Here is in ons midde. Amen? Net so vir oomblik, stik het jou hande op. Sê net, Here, ek is hier om te ontvang, in Jesus naam. Amen. Amen, so kom ons gaan, so vinnig vir oogend, ek gaan vir jou vraag, kom ons neem jou offergawe op, dis saliger om te gee, as om te ontvang, wie weet het? Ok, so ek is op my preek, in dis die tweede sessie van oogend, as jy nie, wie het laas week sinne gekyk? Ek dink hy word eers volgende uitgesaai, soos die laas week in die kerk was, hy word eers volgende uitgesaai, om jy nou vanmiddag gaan kyk. Ok, so dan het jy nou jou roukol ingehaal. Maar ek het laas week een preek gedoen op Demanding Your Blessing, wat sleutel is vir volgendse boodskap, soos volgendse boodskap jou hart raak, gaan terug en gaan luister na laas week sinne. Because you can't have a blessing where you don't have a unity. And you don't have unity while there's no trust and there's no forgiveness. But sometimes we think that when we forgive, we must trust again. And that's not true. Amen? Wie weet trust is in? Trustbank, wie wil hulle geld nou by Trustbank plaas? Saambou. Ons gaan saambou. En dan loop ons met jou geld weg. Die volkse kas. Amen? Wie weet waarvan ek praat, ouwens? Mense stel te leer, mense val. Vanoggend glo ek, dat as iets wat gebeur, wanneer ek en jy voor die Here kom, met die verwagting in ons hart. Wanneer ons onsself in God positioneer. Nou kom ons gegeef vanaf jou paar skrifte lees, terwijl ons die offergave opneem. When Jacob made a vow, a promise saying, nou gegeen het, die soort Jacob gegaan, wat beteken die naam Jacob nou weer?
Een wat? Een deceiver. Wie noem hulle kinders sulke goed? Wie se kinders? Jy moet nie jou kind Mara noem nie, verander sy naam na blessing toe. Die swart mense kry dit reg. Given. Waar is my given? Hy is in Witbank. Bel hom. Sê vir my, sê, werk hy, kan sy ma na kerk sien? Okay, so given. My oudste seun is Aiden, dit beteken given to pleasure. Amen. En dit is wat hy is. Hy doen ons, hy bring vreugde vir ons. Wanneer ek en jy naam gee, word dit die naam word 'n belofte van inhoud. Maar ek wil nie vanoggend daarin ingaan nie. Nou Jakob se naam beteken deceiver. Luister mooi. Kan jy enige ou se woord vat wat 'n deceiver is? Hy het 'n reputasie. Hy loop nou net weg van sy pa se huis waar hy sy broer deceive het, presies gedoen het wat sy naam is. Amen. Nou kom en hy loop homself in God vas. Wie het al die verkeerde ding gedoen? En dan loop jy jouself in God vas. En dan ontmoet God jou daar waar jy is. Die Bybel sê, but while we were yet sinners, Christ came and died for us. Romeine 5. Amen. While you were a sinner, toe kom loop jy in God vas. He meets us. Wie weet die Here het uit 'n peculiar manier partykeer om ons te ontmoet. Weet al 'n storie gehoor van ouens wat op bekering kom in die kroeg? Weet dit al gehoor? Ek het 'n pel van my wat in 'n kroeg tot bekering gekom het. En hy het 'n ervaring met die Here. 'N Ander vriend van my, hoog. Hulle sit, hy's 'n wie ken die storie van Isaiah Reed? Hy was 'n pimp. Hy en die girls en almal is wired, hulle gebruik drugs en die volgende oomblik het hulle ontmoeting met God. Ouens, dit voel nie reg. Wie stem soms, maar dit voel nie reg in die kerk. Dit is nie reg dat ons sulke goed sê nie. Maar wie weet dat God loop nie uit op niemand nie. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee dat wie ook al hom sal glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar die wat nie geglo het nie, is slaaf verlore want hulle het nie geglo in die enige gebore seun van God nie. Dis die boodskap wat ons dra. Dis die goeie nuus. That Jesus paid the price irrelevant of what you were going to do. He chose you before you chose him. Amen. Yes, okay, dis ons kan amper die diens afsluit. Okay, so saying, if God will be with me and will keep me on this journey, is 'n ou wat net sy broer bedrieg het uit sy eersgebore reg uit. Is dit nie interessant hoe verlee ons van die Here wil word? Nou is hy op 'n moeilike pad. Hy het homself so pas geposisioneer in so 'n moeilike pad soos wat jy kan kry. En raai wat vra hy? Here, help my. En hy gaan nie, hy gaan draai om en gaan sê vir sy boetie Isaac, ja, sy boetie gaan van Piets. Oké, okay? En Isau het rooi haar, jy soek nie met 'n ou met rooi haar nie. Ek ken 'n ou met rooi haar, Etienne Hutton, daai ou het vir Jordaan geslaan, dat sy oë vir 2 weke so gestaan het. En hy's klein. Luister mooi. And will give me food and clothing to wear, and if he grants that I return to my father's house in safety, then the Lord will be my God. Here, as iemand my sal goed wandel, ten spyte dat ek verkeerd gedoen het, en u sal kyk, Here, dat ek eet, dat ek geklee is, dat ek kan terugkom in 'n eenheid na my vader se huis toe. Dan sal ek kan verklaar dat u my God is. Dis nie 'n mooi gebed nie. Ouens, dink net oor die diepte van hierdie gebed. Jy moet nie konteks verloor hier nie. Dis 'n ou wat vlug. Hy vlug van sy goeders af. And this stone, en net so interessant, nog voordat hy dit sê, het hy die aand 'n droom gehad van 'n leer, het weet al slangetjies en leertjies, daai lang leer wat in die hemel omgaan en die engele het op en af van hom af beweeg. Hy het wakker geword en sê, "Sjoe, wat 'n plek is die? Ek het nie geweet hierdie is die plek nie. Hoekom?" Van sy kop was in 'n geveg. Wat gaan u sê? En hier kom ontmoet God hom in sy droom, want hy kan hom nie in sy hart ontmoet nie. Wie het al agtergekom? Partykeer kom praat God met ons in ons drome. Hy kom deel partykeer met iets in ons harte. En luister mooi. Will be my God, a house, a sacred place to me, and everything that you give me, I will give a tenth to you as an offering, signifying my gratitude and dependence on you. Net so vir 'n oomblik, ons is besig om die offergawe op te neem. Here, in alles wat u vir my doen, wil ek 'n tiende aan u teruggee. Dis Jakob, dis die ou wat so pas, dis 'n sondaar, dis nie 'n kerk aan nie. Dis die ou wat nog eers weet dit is sy God nie. As u die gaan doen, Here, is u my God. En weet jy wat maak, wat is die stelling wat hy maak? Hy sê, in dit sal ek 'n gratitude hê. Ek sal 'n dank, gratitude beteken 'n dankbaarheid. Weet jy, sien van die 10 melaatses kom een terug en hy sê, dankie Here. En die Here sê, jou
jou genezing is perfect. Want jij het teruggekomen en het gesê, dankie. Net gratitude. Wie hou van gratitude? Wie like het as jou kinders vir jou sê, jou kos is lekker? Sodat hy erkies eet, en hy moet so twee keer terugslik, en hy sê, die kos is lekker. Amen. Wie van julle hou van erkies? Moet nooit vir my erkies maak as jy my nooi nie, asseblief. Vir een of ander rede, maak gemeente mense vir mense erkies. Erkies is nie kos nie. Halleluja. Oké, okay, maak het sin. Kom ons, steek ons handen uit ons offergawe toe. Papa, Vader, ons sien vanochtend die maat van ons inkomste. Ons het vanochtend so groot verwachting. Want Heere, die seisoen wil vir ons voorkom of hy intimiderend is. Maar dankie dat ons terugleen in een God wat is, was en sal wees. Ons verklaar, Heere, dis van glorie tot glorie en hoogte tot hoogte. En het sal goed gaan vir ons, vir my en my gesin. Ons wat die Heere dien, het sal goed gaan in hierdie huis in Jesus naam. Amen. Psalm 133 vers 1, ek preek vanochtend oor demanding your blessings, net vir die ou langs jou demanding your blessings, en dan gaan ons bykie recap. A song of ascent of David, behold, how good and pleasant is it when brothers dwell in a unity. Yes, ek jou aans, weet jy nou hoe lekker is het as jy afreis sê toe en al die kinders in die kaar, kom oor die weg. Amen, wie kan so my stem? Wie het al achtergekom as jy, as die ouwens nie in die eenheid is, die heerlijkheid het raak lang, die pad raak lang, alles is moeilik, raak jy kwaad, die taxis rij voor jou in, dit raak een probleem, en luister mooi, how good and pleasant is it when brothers dwell in a unity, en hierdie is iets wat David observe, wat God delight. Hoe lekker is het as ons by die kerk kom en jy sien die mense groet mekaar, hoe lekker het is as ons by familiebijeenkomste kom, en allemaal is lief vir mekaar. Amen, wie het al by familiebijeenkomste gekom, en dan sal daar een ou? Kijk, wie van julle is daar een ou? Is die enige van julle van ogen. It is like the precious oil on the beard, running down on the beard, on the beard of Aaron, running down on the collar of his robes. Ek bly vir die Here, daai kon hulle regtig uit die Bybel uitgelos het. Dis die ou wat Kentucky eet en die olie loop. Okay. Hy sê, dit is die precious oil, die salwingsolie. En die punt is, dat wanneer ek en jy na by die olie, dis die olie wat altyd die juk breek, is die olie wat vry maak, is die olie wat genees, jy kort op 'n wond olie, amen, praat die Bybel praat van, olie vir die wond. Luister mooi, it is like the dew of Hermon, which falls on the mountains of Zion, for there the Lord has commanded the blessing, life forever. Nou, hierdie is interessant. As jy denk, in hierdie gedeelte, die berg Hermon is een van die hoogste berge in Israel. Hy kry ook sneeuw dier die jaar, soos die Drakensberg. Hy kry op sy punt te kry sneeuw. Hy sit in die noorde van Israel, tussen Syrië en Libanon, loop die bergreeks deur. En hulle reken ook dat dit is die berg van transformatie, waar die Here getransformeer het. En ek gaan nou veel as ek daar uit praat met Petrus, wat die Here het om nou een paar vrae gevra, dit is precies in hierdie omgeving. Maar nou maak die Here een stelling, hy sê dit soos die dou van dit wat in Hermon val, met ander woorde, dou aan die sydekant van die berg is dit droog. En dit is dor, dit is amper soos woestijn, en net aan hierdie kant gaan julle sien, is dit hierdie type prentjie. So jy droogte aan die een kant en jy het hierdie lekkerde en daar in die oggend as jy opstaan, dan vind hulle hierdie dou, hierdie sagtheid, hierdie verfrissing van dit wat daar aangaan. En dis wat die Here sê, hy sê, dit is wanneer ons in 'n eenheid is, waar ons onsself op daai plek kry, waar jy verfris voel, waar jy bekragtig voel, waar jy goed voel, amen. En wie weet, dat die selfde plek wat God oor iets sê, wil die duivel altyd die teenoorgestelde oor het doen. Amen. Wie weet dat die vijand het altyd 'n plan met dit wat in ons lewens aangaan. En ek wil vir julle sê, die Bybel sê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die biervrou. Skoonma. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte van die lig,
wat beteken dat iets is in een zekerheid, een zekere energie, een zekere eenheid, en ek en jy kom in of in een eenheid met dit wat al aangaan, of ons kom en ons moet die vijand weerstaan dat hij moet vlug. Die Bijbel sê, weerstaan die duivel en hij zal vlug. Dit is belangrijk dat ek en jy moet verstaan dat ons moet een stand neem. Amen. Wie weet wanneer licht inkom, maak hy een stand in die duisternis? Vlug. Dit is die beginsel, dit is een typologie voor ons die kerk, wanneer ons sien, dat wanneer die son opkom, moet die duister hardloop. Hy kan nie half uur langer bly nie. Ouens, gerechtigheid triomfeer oor ongerechtigheid. A little leavened, leavened the whole lamp. A little righteousness. Man, oh man. It makes everything righteous. Wanneer ek en jy kan verstaan dat goed triomfeer oor sleg. En ons het altijd, ek het altijd gesê, dit is moeiliker om iemand positief te dit is makkeliker om iemand negatief te beïnvloed. And that saying used to all true, totdat ek die evangelie begin lees het. Want die Bijbel sê, wanneer ek nou praat, begin ek en die Gees instem, en dan het ons die Jesus, wat by die Vader vir my en jou intree, en ons is allemaal in agreement. And there where there is unity, God demands a blessing. And die blessing voels as die dou wat val in die vallei. En het maak nie saak wat die vijand sê oor die area nie. As God vir my is, wie kan teen my wees? Verstaan, daar is een beginsel van ochtend dat ek wil hê, jy moet vastmaak. Want ons harte word nie geroep om te vrees nie, maar om te oorkom. Now Jesus came into a district, Caesarea Philippi, dis hierdie mooie area wat hy net gesing het. And he asked his disciples, who did the people say is the son of man? Wie is die seun van die mens? And they said, some say John the Baptist, others say Elijah, others say Jeremiah, and one of the prophets. Typische kerkmense, ons praat kerk taal. Okay? So wat sê hulle? Sommige sê Johannes die Doper, anders sê Elia. Yes, what a guy, so by the way. Weet jy goed met jy voel, as ons sê, yes, like Jesus Elia, die vierval. Daai ouens is dangerous op 'n next level. Een ou spot jou, want jy het 'n pankop en kom vreet beer hulle op. Come on! Dit, kom ons gee vir die hande klap. Ouens, dis crazy. Die Bijbel sê daai jeugdige jong seuns kom, en die kom she bears uit die bos uit, gaan het my verskeer hulle. God's not mocked. Weet jy wat sy vrees het in daai mense se harte gekom? Amen? Een ou wat op 'n stryd woon, wie het al die song gehoor, die chariot safari, hoe gaan hy? Kan iemand my red? Nou wil ek sing, big wheels keep on turning. Is duidelik nie hy nie, okay. Okay, and Elijah and others, Jeremiah and one of the prophets, and he said to them, but who do you say I am? Wie sê jy is ek? Ons is in een area, en dat het gevindig net, die mooie ding is, dat hy nie gesê het, pan nie. Want hy is precies in die area van pan, die area wat ons nou in was, wat ek julle hier achter op die bord gewys het, is die, in die tydperk wat Jesus lewe, was dit die eerbiedingsarea vir pan. Pan is, wie van julle weet, wie lyk pan? Hoe lyk pan? Enig iemand het klie, hoe lyk pan? Pankop. Gaan julle nou wys. And he said to them, but who do you say I am? And Simon Peter replied, you are the Christ, the Son of the living God. Sê net gesom met my, you are the Christ, the Son of the living God. Hy maak 'n belydenis, met ander woorde, die oomblik wanneer ek en jy praat, dan skare jouself of saam met God, of saam met die duivel. Die mag van lewe en dood lê in die tong, die wat lief is om te gebruik, sal die vrug daarvan pluk, of lewe of dood. So jy skare jouself met woorde van dood, of jy skare jouself saam met lewe. Woorde van lewe, lewende woorde sal uit jou binneste uitkom. Water sal uit jou binne. Amen. Wie weet of ek praat vanoggend ouens? Jy moet jouself was met die water was van die woord. Maak het sin vanoggend? En luister mooi, but he said to him, but who do you say I am? Confession is very important, and especially when it comes in the spirit. Want wanneer jy praat, unify jy jouself of met die woord van God, of jy align jouself met die woord van die vijand. Die gedagtes wat ek aan gaande jou kweek, sê die Here, is gedagtes van lewe en die van oorvloed. Met ander woorde, toe ek aan jou dink, toe dink ek, hoe kan ek jou bless? So hoe kom jy in Godse blessing, deur om jou te align met dit wat God sê, en te doen wat God oor jou sê, en niks meer nie, en niks minder nie. Dis 'n goeie plek om hande te klap.
hierdie NG Kerk is vanochtend aan die brand. Luister mooi. En Simon Peter replied, you are the Christ. Met andere woorden, u is die gesalfde. U is die een wat die juk breek. U is die een wat kon vry maak. U is die een wat lewe en dit in oorvloed het. You are the Christ and the Son of the living God. En vanochtend, ouwens, as dit werkelijk ons belydenis is, behoort goed in ons levens regtig te verander. Nou kyk hoe lyk die ou wat daar heers. Sy naam is Pan. Hy is 'n redelike ernstige pervert. Maar soos 'n next level. Wat sê hulle sê was sy pa? Een of ander bok. Kom ons wees eerlijk. Kinders, julle mag julle ore toedruk. Sy pa was een of ander bok. Hulle aanbid hierdie ou. Sy naam Pan beteken letterlik to be perverted. Hy was iets van perversion op hierdie ou. So, waar toe vat die Here hom? Hy vat al sy disciples in hierdie perverse area in. Ouens, ek wil gou vir julle vinnig sê, eerste dag, kom ons sê BC 1, was nie Pons, soos ons het jy op die internet gaan kyk, dit het gebeur oor ons waar jy loop. Moet nie denk dat dit nie gebeur nie, daar was meer orgies daar as wat ek en jy kinders het. Ok, nie so veel kinders as ek nie, maar soos wat julle het, ons het redelike klomp. Ok, so nou kom jy in hierdie area en in hierdie ouse naam letterlik, hy beteken to perverse, to make things crooked, to upset things. Weet jy wat, hy maak een geluid, hy dra boodskap, in die gees, alles maak een geluid, alles het een reek, in die gees is daar iets, hy verteenwoordig iets, en hier so is Pan, en weet jy wat, hier loop Jesus, in hierdie area van Pan, waar daar nie net een tempel is nie, dis een plek, enige groen plek, was afgesonder vir die gode, want hulle het een plek daar gelos, waar mense kan kom sit, Griekse mythologie, en weet jy wat sê hulle, Jesus stap hier in hierdie bordeel, in hierdie slechte plek in, hy sê vir hulle, wie sê julle is ek? Check hier so vir Pan, en ouwens, Pan, wanneer vrouwens gesikkel het met fertility, dan het hy na Pan toe gekom. As jou bezigheid nie vrug gedraad nie, dan kom jy na Pan toe. Nou loop Jesus die saad van God, die levendige saad in hierdie nes in. Hy vraag vir hulle, wat sien julle? Weet julle wat is die mooie getuienis? Is hoe die kerk in iets in kan sit, en we only see Jesus. We've got eyes only for Jesus. En al wat ek het vir sê, is ek het van sy prentjies gaan aftrek op die internet, as jy wil gaan oplees oor Pan, dan gaan jy sien, hy sit met 'n redelike ernstige geslagsdeel, en hy doen tom dinge wat inhuman is. Die punt is, dit is, daar's 'n demoon wat heers, en soms word ons geconfronteer in areas, wat oorhoofend een demoniese ondertoon het. Jy kry jouself daar al weerstand in die gees. As wie het achtergekom, jy kom by 'n sekere plek en beklei julle net. Okay? Nou, ons oor is nie gefokus op die duivel, ons moet bewus wees, die Bybel sê, ons moet nie onkundig wees aangaande die geestelike goed nie. Wanneer jy dit kry, raak vir 'n oomblik stil, sê hy. Ons het nou nie ongeloop, ons het mekaar gelaaf, ons het mekaar, ons het die tomplanne gehad. Nou beklei ons. Amen. Wie het al jou vrou gevat op soos een Valentijnsdag of iets, soos daar geen hotel toe of iets, jy maak al die arrangements great en eindig jylle op in a fight. Wie weet waarvan ek praat? Ok, het is heerlijkheid. Liefie, ek is jammer, ek is die enigste ou wat in die kerk betek hier een vark is. Ok? Ja, ons werk hier sulke goed en weet jy wat is die reel ding? Dat ons is onkundig oor dit wat in die gees aangaan. Dis net daar wat ons moet sê en sê stop. Kom ons neem ons gedagtes gevangene, ons onderwerp dit aan die wil van die Here, met ander woorde, we unify ourselves with Christ, dit is wat die Here sê hier oor. Dit is so eenvoudig, and yet we fail to do this all the time, and then we give glory to guys like this, en luister mooi, and Jesus answered him, blessed are you, Matthijs, Simon, seun van Jona, for flesh and blood has not revealed this to you. Jy het 'n heavy revie gekry van my pa af. My pa het so pas vir jou iets oopgebreek in die gees. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church. Hy kry ons 'n naamsverandering. Simon Bar Jona. Met Jakob, ons kry 'n naamsverandering. Hoekom? Because when you come to Revelation, the old man dies, a new man stands up. You can't walk and talk and be the same guy anymore. In die koninkryk van God is ek nie meer Matthijs van die vyf, maar ek is nou Matthijs, seun van God. Geroep, herdenk, vol van belofte, vol van heerlikheid. En daarom dink ek nie meer soos ek gedink het nie.
waarom het ek nodig om te sê wat het is? Here, ek unify myself met u, hoekom? Want waar daar eenheid is in die gees saam met God, gebied God een seën. Die groot fout is wat ons maak, is ons dink, allemaal moet saam met ons stem. Jy gaan bitter min kry dat mense saam met jou stem. Jy het nie nodig dat allemaal saam met jou stem nie. Jy het nodig om in stemming te wees met wat God sê. Maak het sin? On this rock I will build my church. Which rock? Op die openbaring dat ek is die seun van God. Ek is die Messia. Daarop gaan ek die kerk bou. Ouens, waarop is jy? Jy is die kerk. Die kerk is nie hierdie gebou nie. Ons is die kerk. Die eklesia wat by mekaar kom. Waarop is ons gebou? Dat Christus is die gesalfde een wat die jukke oor ons breek. Alles wat jy sukkel, die Bybel sê, kom jy na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is. Met ander woorde, as jy loop met daai ding, perversion, haat, onvergewensgesindheid, leens, toos, selfs, swak selfbeeld, en ek loop met die las op my, dan moet ek die las kom afgooi, en hoe ek dit afgooi, is om na Jesus toe te kom, en om te bely, in eenstemming te kom met wat hy sê hy is. Weet jy wat is die fout wat ons doen? Die Bybel sê, let every man be a liar, maar Godse woord is die waarheid. Ek love medische dokters, ek klomp medische dokters vriende, betek hier glo ons ouwense opinies, meer as wat God gesê. Maar God het jou een lang leven beloof. Nou kom die duivel, hy wil jou hartaanval geef, hy wil jou siek maak, of wat ook al die ding is, en ons glo dit. Vermenigvuldig is die weers, die teestande van die rechtvaardige. Ek en jy gaan, jy moet het hee. As jy dit nie het, nie sê ek vir jou, jy leven in sonde of jy is in lalaland. Jy moet weerstand hee. Ons is gemaakt vir weerstand, want weerstand wys my wat in my is. Weerstand openbaar my karakter, en dan leer ek om te verbeter en op te staan te sê, Here, I walk by faith and not by sight. Jy sien, dit is wat God in my en jou wil kom doen, is hy wil ons leer om te loop in die gees en nie in die vlees nie. That's why we can declare that our hearts are sold out on him. En luister mooi, and I tell you, Peter, on this rock I will build my church, met ander woorde die kerk gaan gebou word op die feit, dat Jesus is die een wat vry maak, Jesus is die een wat los maak. And the gates of hell shall not prevail against it. Sê dit vir jou ou langs jou, o, ding is die duivel is in die moeilikheid. As jy hom kan snap, is hy uitgehaal. Dis is om 'n sniper te hê, ou. Geen oorlog, as jou army toe gaan, en ons drie snipers, dis unfair. Weet al die movies, ek sê nou, want ek check jou freak, zoep, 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 zoep. Jy sê, het lyk soos vlewe drop, het lyk soos, waar is jy nou? Ja nie! Come on! Dis 'n unfair fight. Juk, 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 juk. En die kort en lang is, ek en jy het die sniper wat vir ons uitle en kyk. Weet jy wat sê? The gates of hell shall not prevail against what? The revelation. That way you find yourself in a unity in line with the revelation of Jesus Christ. So jou sienkie wat vir jou vertel, hy is nou asexual, hy weet nie meer wat hy is nie. It's not true. Jy het om story, jy is om man. Amen. Laat staan, sikke dinge, laat staan. Jy moet laat die seens weer buiten piep, he. Ouwens, ons gaan gekonfronteer, want ek is baie ernstig. Sit by hom Angus, hy praat van ons geestelike seens, wat vir hulle goeie stuur van in Australië. Dat hulle vir die seens onderbroek, of vir die meisies onderbroek maak met manlike geslagdele in, want hulle voel nie hulle relate met hulle geslag nie. Dit voel vir ons nog vergaande, maar kom ons dink het gegaan oor die afgelope paar jaar, alles wat eers daar gebeur het, het by ons ook kom manifesteer. Ons moet wakker wees vir die goeders. Jy is pa se bil, jy is papa se prinses. Check hoe oud is jy? Nee, girl, jy het nie die chassiekie gekry van dit, dit is jou ma se body, die girl. Weet dit, man. Soort van sy soort. Geef vir jy dit klap. En ouwens, weet jy wat? En ek praat nie van haar ouwens, met perverse intenties nie. Stuit het ons dochters prys. Sy moet die gesonde liefde voel en omhelsing van 'n pa, wat veiligheid en sekuriteit, nie die perverse hand van siek mans nie. En vir die kinders wat jy sit, as iemand ooit aan jou vat, op 'n manier wat jy nie moet nie, dan kom sê jy vir jou pa of ma, of jy kom sê vir my by die kerk. Ok? Ouwens, ons moet weet, hierdie goed gebeur in ons midde, en soos hy pan is, 'n perverse ding met heeltemal 'n verkeerde idee. I don't want any monkey business. Amen. Soms so ernstig ene. I will give you the keys, luister mooi, as jy kan discern, I will give you, wie is die I? God, I will give you, wie is die you?
Dis ek en jy. En weet jy wat? Hy het blijkbaar baie sleutels. En hy sê vir jou, as jy hom snap, is die sleutel joune. Want vir almal van ons is het toegesluit, totdat jy dit kry. Totdat jy hom snap. Luister mooi. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Goeie genugtig. Ek sit en ek gaan dink daaroor, die sleutels na Queen Elizabeth se goudkamer toe. Imagine wat sou ek doen met, as ek die Cullinan diamant terugbring Bronkhorstspruit. Julle weet, hulle Pieter ek sê reg, hulle die Cullinan diamant van Gerard tussen haar kroon en haar scepter. Jy het mos daar gewerk. Okay, so imagine jy kom met die goon in Bronkhorstspruit aan. Because I've got the keys of heaven. En weet julle wat? Ek het nie die diamant nodig want God het vir ons goed is iets leide up there. But only for those who discern it. Net vir die wat 'n verwagting het, en as ek en jy nie droom nie. Die Bybel sê, there where there is no constant prophetic vision, my people perish. Die oomblik toe jy ophou die Here vertrou, hom vra met hom oor dinge praat, al het jy probleme, en jy het ophou om 'n verwagting te hê, dan jy gaan lê. En weet jy wat is die skaam ding, vandag wil sê, manne staan op, hou op dat die wêreld vir jou vertel, ons het nie 'n plek nie, jy het seker die grootste plek. Hoekom? Want mans wat impotent is in ons samenleving, wat met ander woord nie betrokke is of functionerend is nie, is die rede dat dinge lyk soos wat het lyk. Ons moet opstaan, you were made in the image of God. And the reason why the devil hates you as a man, is because every time he sees you, he sees God. Sy geveg is teen God, as hy jou sien. Ek en jy het nodig om terug te kom. Vrouens, jy is gemaakt, jy verteenwoordig 'n typologie van die Heilige Gees. Dit is so kostbaar, dat sonder hom kan ons die koninkryk van God, dis een, maar hy is verskillend in funksie. Die Heilige Gees is die comforter, die bemoediger, die een wat sê staan op, en weet jy wat, as ons vrouens functioneer weer in hulle salving, sal die manne heers as konings. Ek wil vir julle sê, dit is a season vir die kerk om op te staan, but we have to have discernment. Amen, kom sê vir julle hande klap. Nou check hierdie twee ouwens, hierdie is twee ure, wat stwee, wie van julle het gestwee? Wie het nou nog toe ouwe stwee gehad het? Ek en ons het nie vir ouwe gestwee nie, niemand, nie, sluikie. Dis sad. Wie het nou nog die met die rotangpak gekry? Kom sê ek het of die nou nog werk. Wie van julle het ooit so rooibokvelletjie met 'n stukkie taai binneband ingesit? Ok, halleluja. Julle kinders weet nie meer wat het is nie, want julle het nie nodig nie. Nou, hierdie twee ure is besig om te stwee. En die titel wat ek hier gekry het, ek praat oor my trust chair laas week, vir die wat nie die diens kyk, nie moet het gaan kyk. A trust chair is iets wat vir jou sê, waar jy met mense staan. Ouwens, ek het laas week 3 stoele hier gehad, toe sê ek, jy kan hierdie stoel vertrou, en jy kan weet, jy kan op hom gaan sit. Want hy het a goeie, Pieter is volgend, jy kan nie op die stoel staan, en gaan my beklei. Maar hy het a goeie reputasie hierdie stoel. En ten spyt of jy die stoel rond stoot, en asof jy hom bykie rond gooi, hy bly consistent. Nou, die groot ding, as het kom in verhoudings, ten opsigte van verwagting, wanneer het by blessing kom, weet jy wat kort jy? Jy kort 'n God wat consistent is. Ek is dieselfde vandag, môre, tot in alle ewigheid. Hy verander nie. Amen? En die consistency, sê vir jou, hy het 'n reputasie van om getrou te wees. Guess what? As jy by die boks opdaag, dan is hy ook daar. En as jy die moeilikheid is, is hy daar. En wanneer jy skaam is oor wat jy gedoen het, is hy daar. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Met ander woorde, onder geen omstandighede was jy ooit alleen nie. Hy los jou nie. Die gedagtes wat ek aan gaande jy het, man, ek love jou soveel. Hoekom doen jy dit in jouself, maar ek is nog steeds hier vir jou. Amen. Die volgende punt van dit is, daar moet transparantie wees. Wanneer dit by 'n trust chair kom, wanneer jy in iemand in deponeer, dan 'n bank gaan oorgee en vat, dan moet transparantie wees. Eerlike transparantie, ek het laas week gepraat, paas, jy moet transparant wees. Wees oop en deursigtig met jou goeders. Laat jou ja, ja wees, laat jou nee, nee wees. Amen. My Angie sê altyd, fair days pay for a fair days wage for a fair days work. Dis hoe dit moet wees, wees fair. Vertrou die Here eerder vir meer, as wat jy verwagting het om mense kort te doen. Amen. Wie wil 'n blesser wees? Met ander woorde, jy wil blessing hê. Is daar enig iemand wat hier sit, wat sê, Matthys, ek wil regtig 'n blessing hê in my lewe? Ek wil blessed wees.
Oké, okay, ek wil sê, jy het dakflaps, dit is nie die ouens wat kry nie, dis convicted ouens. Oké, okay, so, dis ouens in oortuiging, enige ou wat sê, ek wil 'n blessing hê, ouens moet ten minste oop wees om te sê, Here, ek wil blessed wees. Jy kan net gee wat jy is, wat jy het. Transparency, met ander woorde, ek leer om deursigtig te wees. Maak het vir jou simpel. Kom ons vat die area van finansies, wat iets is wat baie meetbaar is. Ouens, jy moet transparant wees met jou vrou oor jou finansies. Julle moet kom met soveel ouer mense praat ek, dan het die vrou nie ek toe, dan vraag vir hulle, so wat doen jy as hy doodgaan? Sy het dan nie gecoach voor die tyd nie, enig iemand moet gecoach word, en sy aanvaard het, mami aanvaard het, alles gereg wees. Kry jou testament reg, praat oor goeders, hê kommunikasie in die gesin, maak seker ons is op dieselfde bladsy oor goed. En ek wil jou bemoedig, transparency in jou finansies, jy sal kom ons doen die eerlijke evaluasie, ons oud is, girl, drie storm lyk of ons brood en eiers gaan eet. Ons gaan nou moet begin om die Here te vertrou. En as jy klaar daar is, dan noem jy hom wat jy is, en jy kom, vind jyself in sy genade. Met ander woorde, jy herpositioneer jyself. Here, dis waar ek is, dis wat my situasie is. Maar ek kyk na u. Let the weak say, I am strong. Maak het sin? Ek wil vir oggend se diens vir jou prakties maak. Transparency en accountability. Ouens, maak jyself accountable. As jy wil groei in die area van jou finansies, sit jou naam op jou, as 'n verwysing, wanneer jou geld inbetaal by die kerk. Hoekom laat Matthys moet weet hoeveel ek verdien? Nee, glad nie. Ek gaan nooit 'n ouderling na jou huis te stuur, ek gaan jy nie kom vra vir geld, ek het nog nooit by ouens kom sit en vra, tensy ek werklik 'n woord van die Here het nie. Ons stuur nie vir jou ouderlinge om die Pieter, kom jy by jou huis, ons manipuleer julle nie vir geld nie. Maar as jy in die area wil groei, wees accountable en wees transparant. Want as God in jou kan vertrou, kan hy vir jou altyd net meer gee. Nie manipulasie nie, dis prakties. As jy vir jou seun sê, hier is 100 rand, en jy sê vir hom, bring vir my die klein geld terug, en hy doen nie, en jy bly vir hom geld gee, dan coach jy hom, om het verkeerd te doen. So met ander woorde, jy het gesê, jy soek 55 rand, hier is 100, ek gaan nie polisman wees om vir jou breek nie, jy bring vir my klein geld, wat die volgende beteken, ek vertrou jou integriteit, dat dit wat ons ooreengekom het, gaan jy doen. Gaan dit oor die 45 rand? Not at all. Ek en jy weet het. Wie kan so met my sê, paas? Dit gaan oor die beginsel en die principle wat jy in sy hart wil los, so dat hy sal verstaan, weet en glo, dat iets is goed. En weet jy wat? As jy inconsistent is, en jy doen self nie wat jy sê nie, then jy sal net voortbring wat jy is. If you can't coach people, you teach them to fail. Ek en jy coach ons kinders. Die manier hoe jy jou computer by die huis hanteer, is die manier hoe jou seun dit gaan hanteer. As jy laat nagte sit, verkeerde goeders, hy het net nodig om op een ding te kom. Monkey see, monkey do. En as hy jou gevang het, weet jy wat doen jy? Yes, ek en jy, ek word repent. Want eindelijk sit papa met gif in sy hart. Weet jy hoe kom jy vry daarvan? Die Bybel sê, jy bring het in die lig. Repent daaroor. Weet jy wat gebeur as ons 'n culture het van repentance, en ons herken, en ons staan op, want ons word nie, there's now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ons bly nie onder veroordeling. That's when we rule. That's when we reign. That's where we take dominion. Wie kan saam met my stem? Is die enige wyse oupas en oumas wat saam met my kan hande klap, ten minste? Die derde ding, as het kom by die trust chair, is om te kom en te sê, ek is in agreement, ek gaan nou so 'n bietjie praat net oor agreement vir vandag. My hooffokus hier vanaf vorentoe is net om in agreement te wees. Agreement beteken, daar is unity. Jy en jou vrou, moet in 'n eenheid wees. Ek en my vrou, fight teen ons kids. Man, hy moet dink, hy gaan gee my lip by sy ma, sy ma gaan vir hom. Amen? Wie weet waarvan ek praat? Wie het al gecheck die kids, hulle het 'n goeie manier, hulle saaide, hulle is soos Julius Malema. Hulle gaan saai net divisie. Amen? Daai ou kort het klap. Net my opinie. Maar ek gaan dit nie vir hom gee nie, dis julle werk. Die hele ding gaan oor om in agreement te wees met wat God sê. Nou, wanneer jy stwee, het jy ten minste good agreement nodig. Hoekom werk hierdie perd nie saam met my vandag? Assai. Wie het al by 'n street fight opgedaag? Of hierdie WWF gesien? Imagine, jy wil tap in, koop is net jou hand uit, jy wil tap in, tap, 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 en die perd maak vir jou so.
En hy gooi onder die bus in. Amen. Wie het al WWF gekyk? Daai ouens wat fris lyk, maar eintlik is hulle akteurs. Okay? Hulle doen goeie stand coordinators. Maar die gevolg is, nou kom hierdie ou, dan wil hy intap, en seker hierdie ou se size daar, en trek hom terug. Ek wil vanoggend vir jou sê, dis nie die agreement wat God met ons het nie. En hierdie is twee geveg waarin ons is, en ek wil jou waarskyn, ek wil sommer vir jou sê vandag, ons is in a huge inne. Ons stryd is nie teen vlees en bloed, nie, is teen die bose magte van die lig. En ek en jy moet verstaan, ek wil vanoggend gaan kyk na 'n man met 'n swak karakter, wat God kon verander het, maar hy moes step in saam met God. Kom ons kyk na hom. So Jacob was left alone. A man came and wrestled with him until daybreak. So wat nou gebeur is, daai eerste stuk wat ek vanoggend vir julle gelees het, is waar Jakob op pad is na sy oom Laban toe. En hier is hy baie onseker, en hy maak aan die Here belofte, hy sê, Here, as hy my behou, as hy vir my klere gee, vir my kos gee, en my terug na die pad toe bring, sodat ek by my vader sal sien, dan sal hy my God wees. Wie weet dit? Okay? Great stelling. Dis goed om iets te kan bely, dit maak jou religious. Dis nie die hoorder wat regverdig is, die dader. Nou gaan hy, en hy moes implementeer wat God vir hom gesê het, en ewe skielik, kry hy homself what a man sow that he will reap. En raai wat gebeur, nou deceive sy skoonpa. Wie van julle sy skoonpa het julle al deceive? My skoonpa het hier volgens, ek moet mooi dink. Ok, so die gevolg is dit, dat soveel van ons het al deur goed in ons lewens gewerk, maar nou pluk ons die vrug van dinge wat ons al gedoen het. En weet julle wat, nou sit hy daai kant, nou twee keer deceive, dit werk in plek van 7, 14 jaar, en al die dinge wat daarmee gepaard gaan, en nou is hy op terug huis toe. Maar nou hier op die krop van sy maag is dinge baie ongemaklik. Want hy moet sy ou boet, hy ou met die rooie hare, hy moet hom gaan vuis. Nou kom ons kyk, het gekom vandag, nou sit hy daar by die Here, hy is weer by diezelfde plek, and Jacob was left alone, hy het sy vrou en sy kinders gestuur, hy is deel in kampe op, en hy stuur die vrouens, wat hy minder like, en die kinders wat meer stout is, stuur hy eerste uit. Ek dacht myself, Heer, maar jy is nog steeds een lafaard. Vrek het, jy loop ons voor jou kinders uit. Nee, hy observe, hy weeg sy opties op. Amen. Wie van julle het al julle kinders onder die bus in gegooi? Gaan sê vir mama's het gewig opgetel. My maat, hy sal net een keer die fout maak. Vraag vir mama of hy een nieuwe broek is, want hy sit vir baie stuif. Geluister. Vat notas. Vra jou ma. So Jacob was left alone, and a man came and wrestled with him until daybreak. Jacob was left alone, and a man came and he wrestled with him until daybreak. Wie van julle het al gestoei? Steek die hand op, wees trots op. As jy gestoei het, beteken jy is nog 'n regte man. Okay? So die gevolg is, stoei, ouens, jy stoei nie deur die aand nie. Ek dink as ek nou moet stoei, gaan ek uithou vir precies 35 sekondes. Ok, maar het gaan een goeie 35 sekondes wees. En dan gaan ek begin, wie weet of ek praat. Die hele ding met stoei is, as jy ook nie, as jy nie jou asemhaling, dis een techniek. Jy moet leer om jou asemhaling terug te leer, jy moet laag buig. Amen. Hierdie ou kry homself, hy stoei met hierdie ou, deur die aand. Ek wil die vraag vir jou, vraag wie van julle het omlangs met God gestoei? Wie van julle is, kry jouself in die ding, en ouens, ek wil die volgende stelling maak, as jy jouself nie kry, waar jy met God stoei nie, beteken dat jy aanvaar net wat oor jy gesê word. Die hele ding is, dat die gedagtes wat aangaande jou het, is gedagtes van dewe. En dit sit jou op 'n plek, want jy gaan nooit net dit kry, want jy is oulik, wit of 'n jood nie, of swart nie, for that matter, of gebiee nie. Daar is sekere goed wat jy net gaan kry, want God kan jou in jou karakter vertrou. En luister mooi, hierdie Jakob, hierdie deceiver, en jy wil nie ou stoei wat deceive nie, hy sal jou wedgie gee. Okay? When the man saw that he had not prevailed against Jacob, en hierdie gaan nie dat God hom nie kon wen, hierdie ou het hom begin stoei, toe hy sien dat hierdie ou gee nie op nie. Kerk, ek wil hê jy moet vandag sien, hierdie is een van ons patriotiese paas. Met ander woorde, winners never quit, en quitters never win. Jy leer jou kind, jy gaan in, jy maak klaar,
wat jy begin het. Al kom jy by die huis met 'n goeie 38%, jy maak klaar. Kan ek net 'n amen? En jy beter nie 65 in jou hand met 38 by die huis inkom nie. Okay? Wie stem so? Okay? So die gevolg is dit is, hy ouens, ons druk deur. As jy iets begin, jy kan nie uitklim 3 weke na die tyd nie. As jy iets begin, die Here sê nie vandag, nou gaat jy noord, môre gaat jy suid nie. Die Bybel sê so tipe ou is onstabiel in al sy weë. Die Here praat en jy maak vas en in daai plek waar die Here praat, is dit ongemaklik? Ja. Is jou huwelik hierdie honeymoon plek en alles is mooi en jou vrou so asemryk lekker en elke dag gee sy jou rugmassage en sê papi, jou breë bors impres my. Wie van julle kry dit nog steeds? Net Pieter. Wel dan, geef hem maar een hande klap. Maar voor die rest van ons werkt het niet zo nie. Amen. Dit is niet elke dag die waarheid nie. Betek jy soos vir jou op so, wanneer klim jy weer op 'n treadmill? So kan jy as hulle dit sê. Okay, so nou dag het my gesê, gaan ons nou begin gesond eet? Dus ek wel, moet my nie so met Pieter stuur nie, ons is by hom Angus, dan eet, hy koop vir ons burgers. Ek wou slaai. Okay. And he wrestled with God until daybreak. And when the man saw that he had not prevailed against Jacob, he touched his hip joint. And Jacob's hip was dislocated and he wrestled, dislocated as he wrestled with him. Weet jy wat hy doen is? Hy raak net aan sy hip en hy dislokeer sy hip. Ouens, weet jy hoe seer is 'n gedislokeerde hip? Wie weet, weet hulle hip vervanging gehad? Sien iemand hier? Niemand. Prys die Here. Dis moet ons vir julle bid elke aand, ek en my vrou. Jy hem gehad is hy na ene jy moet check hoe hom uit, hy sat hom met 'n hamer in 'n bytel uit. Ok, so die gevolg is hierso sit hy en hy stwee met die Here en as jy 'n man sien wat hierdie groot man van God is en hy lyk soos, ek wil nie eers sê Joel Osteen nie, hulle alles lyk reg, alles sit reg, hy's maar dis met die heel dag vas nie Botox, sê net vir die ouens langs jou. Ok, jy moet nie alles groot jy soek hy ou wat mank loop. Jy soek 'n ou wat in 'n veg was. Amen. Jy soek 'n ou wat weet julle Paulus het 'n unibrow gehad, hy het sulke bakbene gehad wat so gestaan het. Hy was 'n kortkorrige mannetjie. Hy was so ingekrok van sy rug. Wie weet hulle het hom 'n paar keer doodgegooi met klippe. Weet jy hoe lyk jy nadat iemand jou met klippe gegooi het en jy was dood? Hy het gelyk soos the Hunchback of Notre Dame. Daai dude was nie mooi nie. En hy skryf 2/3 van die Nuwe Testament. Hy was 'n ou wat God kan vertrou. En weet jy wat? Hulle gooi hom vandag dood. Dan gaan hy môreoggend in dieselfde plek waar hom doodgegee, dan gaan preek hy vir daai mense weer. Wat se tipe ou is jy? Daai ou stuur jy Cape Flats toe. Hoop vir die Cape Flats. Anything less than that is troubles. And he said, "Your name shall no longer be Jacob, but Israel." Jy sien ek wil volgens vir jou beginsel hierso uitwys. Dat wanneer jy jouself nie gekry het, waar jy in God geleer stoei het, oor dit wat die Here vir jou sê, want weet jy wat sê sy gees vir hom? Jy moet teruggaan, gaan face dit wat verkeerd is, gaan maak reg met jou broer, gaan sit dinge weer in plek. En alles wat in hom is, is hierdie bedrieër, is nie, Here, ek het nie eers 'n plek droog gemaak, sodat ek het moet gaan reg maak nie, ek wil vlug. Weet jy wat sê die Here vir hom ewesklik? Hy sê, jy het met my prevail deur die nag, en omdat jy met God gestoei het, en jy het nie opgegee nie, ja, jy gaan mankie uitloop, maar laat dit jou teken wees. Maar ek stuur jou terug na jou broer, maar ek gaan niks aan jou doen nie. Ek stuur jou terug daar weer vandaan kom, maar weet jy wat, jy gaan die kop wees en nie die stert nie. Why? Because where there is unity, God demands a blessing. Hierdie ou het in eenheid gekom met die gedagte van dit wat God vir hom het. Here, maar hoe kan ek teruggaan? Gaan terug. Here, ek gaan nie. Die stoei was nie noodwendig heel dag gooi mekaar om nie. Jy gaan met hom praat. Here, nee, ek stuur my vrou en my kinders vooruit. Nee, jy gaan met hom praat. Jy gaan hom in sy oog kyk en sê, broer, ek is jammer. Jy sien die kort en die lank is, wanneer God jou kan vertrou, is wanneer jy kan doen wat hy sê. Wanneer jy kan implementeer wat hy van jou verwag. Dit beteken dat jy in 'n eenheid met God is. Dit beteken dat jy wil en jy kan en jy gaan verander. Weet jy wat sal 'n teken wees vir jou, dat jy nie verander het nie? Of dat dinge nie gaan verander nie? If you have stayed the same. As het 10 jaar later is en jy lyk nog steeds dieselfde, jy kam jou hare dieselfde, you have missed it. Breek uit jou routine uit, staan vroeër op, soek die aangesig van die Here, lê voor die Here vir jou tienerkinders, soek die Here se aangesig, want daar's beloftes oor hulle. Luister mooi,
Your name shall no longer be Jacob. You'll no longer be known as a deceiver. Maar Here, hulle ken my so, hoe gaan praat ek my pa? Ek is met jou. Here, wat gebeur as hulle die goeders uithaal? Sê jy jammer. Amen. And he said, your name shall no longer be deceiver, but Israel, met ander woorde, prince, for you have struggled with God and with men, and have prevailed. Wie van julle is in 'n helse geveg met mense? Ek of julle sê, ek is. Ek is in 'n helse geveg in die geest, dis realm. Here, het u gesê, het u nie gesê nie. Het ons u nie gemis nie, Here. Gaan u die beloftes bring, Here. Here, maar dit kan nie wees nie. Dis Pieter, dis is my leierskap sit vanoggend hier. Moet ons nie maar die deure toemaak by Aak nie. Dit werk nie. Nee, Here, u het gesê. Here, ons gaan aanhou druk en stoot, want u is nie 'n mens dat u sal jok nie. Let's be honest. Ouens, dinge kom nie oor nag nie. En partykeer lyk dit of dit nooit gaan kom of gebeur nie. Partykeer raak ek twyfelagtig, hoe het ons die Here ooit reg gehoor? Het mense nie goed gesê dat ons goed moet voel nie? Het ek nie op 'n bandwagon geklim nie? Dan sê die Bybel, dan moet ek my gedagtes gevangene neem. Ek moet dit onderwerp aan die wil van die Here. As jou gezondheid kom en teen dit verklaar wat God klaar oor jou verklaar het, moet dit nie glo nie. Moet nie glo wat jou finansies praat, as jy in die area is nie, praat wat God sê. Wat is jou belydenis? U is die Messia. U is die Christus. U is die deurbraak. U is die deur wat geen mens kan toemaak. Jy sien, jou belydenis in hierdie seisoen is nood belangrik. Ek moet begin saamvat. Ek neem aan, julle wil gaan eet. En daarom is het belangrik dat ons die duivel sê. Amen? Jy moet hom net so 'n bietjie op sy plek sit. Amen? Wie het al so die duivel gevat vir 'n kwart, Nelson? Then Jacob asked him, please tell me your name. Julle aand met die ou gestoei. Here, sê my naam. But he said, why is it that you ask my name? And he declared a blessing of the covenant of promise on Jacob there, so that Jacob named the place Peniel, the face of God, saying, for I have seen God's face to face, yet my life has not been snatched away. Now, okay, kom ons pause het gevindig daar. Here, sê my naam. Die naam bo elke naam. Weet julle, van die ou dag af, het hulle allemaal geweet, dat daar 'n naam gegee, die naam bo elke naam. En wanneer ek en jy in hierdie naam inbeweeg, die naam van Jesus, kan niks teen ons kom staan nie. Hy vra die openbaring, maar die prys was nog nie betaal nie. So dit sou om 'n vals testimony gemaak het. If you had to give that name there, it wasn't relevant. Weet jy wat doen hy? Hy is die God wat Jehovah Jireh, nou noem hy hom, die God wat genees. He first reveals, and then you call. Weet jy wat sê vir Jakob? Wat vind Jakob hier so uit? Hy sê, is die God, wat ek aangezicht tot aangezicht kon stoei. Ek het altyd mense deceive, het altyd my achterkant gesien. Maar het my toegelaat om in u te kyk, en omdat ek u gesien het, het ek verander. Weet jy wat is die grootste ding wat moet verander? Is nie jou vrou nie, so by the way. Is nie jou man nie, is jy. The place where you change is when you look and behold God. For I have seen God face to face, yet my life has not been snatched away. Nie die revelation van Jakob kan ek vir vandag net sê. Ek en jy het nodig om hom aangesig tot aangesig te sien. Now the sun rose on him and as he passed Peniel, and he laid limping. Peniel beteken die aangesig van God. Is letterlik wat het beteken. The Israelites do not eat in... Okay, daar maak ek nie meer saak. Kom aan. Unity does not require big numbers. Ek praat vandag met ouens in die huwelik. Ek praat vandag met ouers om met hulle kinders. Jy het nie nodig om populair te wees by die skool dat allemaal jou moet like, nie? Amen? Jy hoef vandag die mees famouste ou te wees nie. Vergeet van hoeveel Facebook likes jy kry, hoeveel Instagram hits jy het, en tweets jy gekry het, en ek weet nie waar daar nog alles is nie, TikToks. My TikTokers. Okay? Dis awesome, maar dis nie waar dit gaan nie. Unity does not require big numbers. But it needs united numbers.
Dit betekent waar twee of meer in my naam stem, daar is ek in hulle midde. Luister hier so, Matteus 18:19. Again I say to you, if two of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered in my name, there am I amongst them. Weet jy van praat hy? Hy sê vir jou, trek jou vrou in. Kry haar aangesig tot aangesig. Stuur die saak deur van dit wat die Here vir julle sê. En dan het ons 'n verwagting. En weet julle wat? Partykeer mans moet ons by die insekere teen ons harte opdeel. Want partykeer is ons geïntimideerd met die drome wat in ons vrouens is. Nou moet ons ruimte maak en sê, Here, iets vir my die vrou gegee, leer my om my kapasiteit uit te brei. Die Bybel sê, he who finds a wife finds something good. Sien vas, is 'n goeie ding. And obtains favor from the Lord. Die Bybel sê, jy het guns as gevolg van die ding. En jou kinders mag gaan die ding noem, dis jou ding. Okay. Dis 'n baie mooi ding. Okay. So Jesus said to the Jews who had believed him, if you abide in my word, you are truly my disciples. Met ander woorde, as jy in eenheid kom met my woord, dan is jy my disipel. Wat beteken om eenheid? Dis om te kom en te sê, Here, ek het gehoor en ek glo. Here, ek het dit gehoor en ek gaan doen. Hoe sal mense hoor as niemand gaan preek nie? Hoe sal mense gaan preek as niemand hulle stuur nie? Dis hoekom in die woord kom ons, and you become sent ones. People that go out and tell of the goodness and the loving kindness of Jesus. Hierdie boodskap is nie bedoel vir jou om jou te bless en dit binne te hou nie. Dit is bedoel om te vertel en te trek. Weet jy wat doen die vrou by die put van Samaria? Kom, ek het hom gesien en hy het my alles vertel wat ek gedoen het. Dis die goeie nuus. That's why we are involved. That's why we are in church. And you will know the truth. Knowing the truth, met ander woorde, you will be unified in the truth, the person of Jesus. And when you get unified with Jesus, Jesus will set you free. Hoe kom ek vry, Matthys? Deur die openbaring van Jesus. Maar ek het 'n alkoholprobleem. Jy het nodig om te sien wat Jesus vir jou gedoen het. Matthys, ek sê kom met bewering. Jy het nodig om jouself te unify met Jesus. Ek is kwaad. Kom by Jesus uit. Hy is die vredevors. Gee jou vrede wat alle verstand te bowe gaan. Matthys, ek kan nie, ek het ongeloof. Gaan sit by Jesus. Help my unbelief, Lord. Jy sien alles verander deur om nie te vat wat jy geglo het nie, maar te vat wat hy gesê het. Vanoggend gaan die unity. Can I believe God's word more than my own opinion? Net 'n voorbeeld van 'n ou wat min is. Then the Lord said to Gideon, the people who with you are too many for me to give them into the Midianites' hands. Lest Israel boast over me, saying, my own hand has saved me. Die Here gaan nie vir jou die deurbraak gee met die nommers nie. Gee vir die deurbraak gee want jy glo. Now therefore proclaim in the ears of the people, saying, whoever is fearful and trembling, met ander woorde, enigiemand wat van twee gedagtes is, enigiemand wat dink ons gaan die pad nie kan journey nie, enigiemand wat onseker voel op hierdie oomblik, let him return home and hurry away from Mount Gilead. Then 22,000 of the people returned and 10,000 remained. So van die 32,000 mense gaan 22,000. Ouens, wie het al gevind? 2/3. Ek hou opdrink. Waar's my pelle? Wie weet waarvan ek praat? And the Lord said to Gideon, the people are still too many. Here, jy verstaan nie, 22,000 is weg. En die Here sê, nee, jy het nog steeds te veel resources. Jy voel veilig in jou getalle. Partykeer wil die Here iets in jou hart doen. So he offends the head to see what's in the heart. Sy woord gee die deurbraak, nie jou vermoë nie. En wat hy sê is op die oomblik, man, die 32 was 'n goeie getal. Die 32,000. Nou sit jy met 10. Maar die 10,000 gaan iets wees waarin jy gaan roem, jy gaan sê, man, ons klomp was goed. So weet jy wat, jy het 'n unfair disadvantage nodig. Die springbokke, wie het al gesien, ons wen net die World Cups as ons die underdogs is. Maak jy ons die underdogs, man. Nieu-Seeland was die favorites reg vir die vorige World Cup. Toe val hulle nog sommer vroeg uit. Luister mooi. Then the people are still too many. Take them down to the water and I will test them for you.
Here and any one of whom I say to you, this one shall go with you, shall go with you. And any one of whom I say to you, this one shall not go with you, shall not go with you. So ek gaan vir jou wys hoeveel van die manne werkelijk hierdie woord te harte gevat het. En kom ons kyk gaan na. And then the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many. And he gave to the Midianites in his hand, for us now. Now therefore proclaim in the ears of the people, saying, whoever is fearful, trembling, daar het ons klaar gelees, ja, volgende, sorry. So he brought the people down to the water, and the Lord said to Gideon, everyone who laps the water with his tongue as a dog laps, you shall set by himself. Likewise, everyone who kneels down to drink, and the number of those who lapped, putting their hands to their mouth, was 300 men. But all the rest of the people knelt down to drink water. And the Lord said to Gideon, with the 300 men who lapped, I will save you and give the Midianites in your hand, and let all the others go, every man to his home. Net gou vinnig ek gee die revelation. Sê net gou vir jou vrou, hou vas. Ons is amper klaar. Moenie kwaad raak nie. Ons bid na Here geen hoender brand nie. Ok. 32,000 mense, die Here sê vir hom, Gideon het te veel mense. Het is interessant, hoe ons altyd wil meer hê, want ons voel veilig in getalle, en die Here sê, hey minder, en ek wil vir jou sê, jy het nodig om een of twee getrouwe vriende om jou te hê. Moet nie jou hart oopmaak, moet nie jou perels vir die varke, gewoon nie met allemaal oopmaak wat in jou leven aangaan. Het is ook om soveel van ons seer is, en kwaad is, en verbitterd is, in die kerk, ons vertrouw elkeen met die diepste hartsgeheime. Weet jy wat sê daar so? Hy sê, laat letterlik 31,700 mense huis toe gaan. Ek gaan 300 man, en die rede hoekom hy hierdie 300 ouens gevat het, is hulle die woord, toe Gideon sê, ons gaan uit vir oorlog. Hulle het, al was hulle in die getal, het hulle self nie gekry, dat hulle guard down vat nie. Hulle het nie gaan sit in water drink, en vir 'n oomblik vergeet van dit wat die Here gesê het nie. Hulle het op hulle knie neergedaal, het water gevat, en hulle het dit gedrink, they were vigilant. Weet jy wat sê dit vir my? Dit sê vir my, dit was ouens, wat die Here se woord gevat het. Die Here stuur saam met Gideon 300 manne, die rest is history. Why? Because there where there's unity, God demands a blessing. How are you going to demand God's blessing in your house? By unifying yourself. Jy, jou vrou en jou kinders. Jy, jou vrou en jou skoonma. Jy, jou vrou en die hond, die papegaai. Wat ook al jy het. Kry dit, laat het saamwerk. En is so belangrijk vanochtend om hierdie goedes te kan sien. Wat beteken die woord disunity? Luister mooi. Take away the ability to understand and get them not to communicate. As jy disunity wil hê in die huis, hou net op praat mekaar. Wie kry stilstype? Wie is dikbek vir 'n week? Wees eerlik, steek op. Ok, kinders steek op, wie se ma is dikbek? Gou steek op, gou, wie se ma is dikbek? Dankie. Dankie vir julle eerlike kinders. Kom ons slap uit vir die kinders hande. In die mond van die suigeling sal die waarheid hoor. Ok. Hoe moet ek geen in jou land op nie? Ok, so take away the ability to understand, met ander woorde die oomblik, wanneer ons miskommunikeer en ons loop rond, en daar is een diseenheid tussen ons, ons kan nie communikeer nie. Hulle mag julle kinders slaan as hulle by die huis kom nie. Hulle was net eerlik. Ouens, die oomblik, as dit in jou midde is, dan kan jy nie voorin toe gaan nie. Luister mooi wat het gebeur in Genesis 11:6. And the Lord said, behold, they are one people, and they have all one language. This is only the beginning of what they can do, and nothing that they propose to do will now be impossible for them. Al wat die Here sê, is kyk nou hierso, daai ouens is in die eenheid, hulle praat een taal, hulle het een visie, hulle het een hart, hierdie ding gaan gebeur. En ouens, obviously, gaan hulle hierdie ding nie gebou tot in die hemel nie. Ek en jy weet het baie goed vandag. Die rede kom die Here daar confusion het gegaan oor hoe hierdie ouens 'n sekere moment gevang het sonder dat hulle regtig die Here se hart in het gevang het. Dis nie dat die Here nie wat God hulle moet sukses hê nie. En wat die Here te doen is hy laat toe dat die ouens begin kommunikeer in verskillende tale. So ewe skielik is daar nie hulle miskommunikeer, hulle verstaan mekaar nie meer nie. Imagine nou hier so staan Johnny, hy's 'n Khoisan. Amen. Sawubona. Het nie klou nie. Dink aan. Daar's niks wat gebeur vir hierdie ouens nie. Weet jy wat sê die Here daar? Hy sê kommunikeer.
Weet je dat ek en jy is geroep van die begin af God se communiceren? Hij roept ons om te communiceren. Hij zit voor jou in jou maat, samen met jou soort. Die belangrijkste ding is niet wat is hulle veldkleren, die belangrijkste ding is kan ons in een eenheid kom en saam praat. Besigheid. Praat ons diezelfde taal of gaan ons die hele tijd te mis? Jy het nie een ryk besigheidspartner nodig nie. Hy het nie nodig om jy geld te bring, jy het nodig om jouself te juk. Die Bijbel sê met jouself nie onewig juk nie. Jy juk jouself saam met iemand met diezelfde hart en gees. En dis hoekom baie min besighede werk, en teendeel ek dink jy, ek weet van veel wat werk nie. Is die enige iemand wat al in 'n besigheid was, wat gewerk het, steek het met jou hand op? Wie was al? Steek jou hand op, is iets om op trots te wees, en as min, ek weet nie. Daar is 1, 2, 3, okay, so daar is sulke situasies, briljant, nou kan ek my testimony verander. Daar is soms mense wat se besighede werk. Okay. Vat vas, Jakobus 1 vers 6 sê, but let him ask in 5, julle kan vir die nagmaal gaan uitdeel. But let him ask in 5, no one doubting, die oomblik wanneer jy begin doubt, dan is dit nie meer 5 nie. Wie van julle vertrou die Here om swanger te word? Let him ask in 5. Let him ask in 5. Luister mooi. For the one who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. Met ander woorde, wanneer ook al ek en jy begin kom en ons begin betwyfel aan dit wat moet vas wees, dan raak het soos iets wat rondval. Die vrou met bloedvloeiing, 13 jaar, sukkel sy. En toe Jesus kom, toe sê sy, dis hy. Ek weet, dis hy. Weet jy wat doen sy? Sy vra niemand sy toestemming nie. Sy los haar masker by die huis, sy druk deur haar gehoor, en sy geraak aan die soem van Jesus. Geen social distancing nie. En sy raak, luister mooi, aan die soem van Jesus. Die Here sê nou daar vir my, as iemand desperaat uit asemheid is, en hy wil deurdruk na jou toe, want hy het gehoor, daar is genesing, sal jy hulle toelaat om te kom. En ouwens, ons moet reëel wees oor hierdie goed. Ons moet reëel wees. Vers 7, for that person must not suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man and unstable in all his ways. So net gevinnig op disunity, you can't be double-minded. Double-minded means what? Nie oor wat ons doen nie, oor wat God sê. Wil jy net vir 'n oomblik hoor, almal wat vat net vir 'n oomblik. Double-mindedness is not about what you are doing. Double-mindedness is about what God is saying. Sê dit gou vir die ou langste, dan weet ek jy het gesnap. Dit gaan nie oor of jy double-minded is oor wat jy doen nie. Ja, dit sluit die waarheid in. Die vraag is of God iets gesê het. Die een ding waar ek en jy nie kan double-minded wees nie, is oor dit wat God klaar oor gepraat het. Ek gaan vir jou simpel voorbeeld gee. Wie weet die dag die die vrou trou, toe sê vir deur dikker en dun, was een, en til? Hoe sê jy so iets? Jy weet nie, dik gaan ou word nie. What a surprise. Vrou my skoonmaak, ek was fris, nou sê gezond. Okay. Luister mooi. Till death do me do us part. Ek kan nie myself kry dat ek double-minded is of het my vrou is of nie. Hoekom? Want God het gesê, I choose my love, I love my choice. Waarom kan my vrou enige tyd veilig voel? Want ek het al klaar gekies en ek kies haar elke keer weer. Dit is nie vir my 'n opsie nie. Wanneer God praat en Here sê, hy gee vir jou goeie gezondheid, die oomblik as jy dit vasmaak, maak het nie saak wat die dokter sê nie, die dokter gaan nie vir jou jok, hy gaan vir jou die waarheid sê. Dit gaan oor of jy jouself kry, as jy in double minds oor wat God sê. Die grootste gevaar wat jy kry, is om nie vas te maak en te weet wat die gedagtes van God oor jou en jou gesin is nie. Wat beteken dit? Dat so 'n man is onstabiel in al sy weë, sê die Bybel, en hy moet niks van die Here verwag nie. Die oomblik wanneer jy die woord van God oor jou lewe nie meer vasmaak nie, raak jy net onstabiel nie, jy raak
verwachteloos. Je raak kinderloos. Je raak eindelijk onvruchtbaar. Amen. Jouw omstandigheden bepaal niet vandaag of God met jou is. Nie. Want die Bijbel zegt God begeer en verlaat niet. Hij is saam met jou. Amen. Kan ik amen kryp daar? God is saam met jou. In alles, dier die water, dier die vuur. Die omstandigheden waarin je is, bepaal niet of God aanwezig of afwezig is. Nie. Dis die manier hoe jy dit gaan interpreteer, dit wat hier gaan. Want die Bijbel het gesê, ek sal jou nooit begewe of verlaat, ek sal jou nooit bo jou vermoë beproef nie. Ek is met jou, tot in die einde van tyd. Ek stuur vir jou een helper, een trooster, en hy sal saam met jou gaan, en hy sal vir jou sê, gaan links en gaan rechts. Jy sien kerk vanochtend, is ek en jy glad nie hopeloos nie, ons is nie impotent nie, ons is nie swak nie, ons is nie begewe of verlaat nie, ons is nie uitgelever nie, en daar is niks wat teen ons staan, wat ons kan verwoes nie. Vanochtend is ons die kop en nie die stert nie. Vanochtend is ek die appel van sy oog en ek is nog steeds sy delight. En wat ek doen, bepaal nie wie ek is nie, want ek is in hom. En wanneer God na my kyk, sien hy net die werk van die kruis. So hoekom repent jy, Matthys? Want ek kom in die waarheid van wie hy is, kry ek oortuiging en ek wil nie onder die oordeel loop van die vijand wat my constant herinner aan my verlede nie. So ek bring dit voor God met een vrymoedige hart, want hy is getrou om te doen en te deel met alles wat verkeerd is. Dis nog steeds hy wat is, wat was en wat sal wees. Maak het sin? How do two walk together? Do two walk together unless they agree? Loop twee mense saam tensy hulle in 'n eenheid is. In die huwelik kan jy nie. As jy in die huwelik loop en jy is nie in 'n eenheid nie, ouens, jy kan nie op pille wees, as God nie gesê het, jy moet op pille wees. Amen? Daar is amen of eina amen, wat ek al jou wil noem. Ouens, ek is nie mediese dokter, ek is nie bezig om enig iemand uit te hal nie. Ek moet vir jou sê, jy kan nie goed doen ten koste van dit wat God sê nie. Jy kan nie doen, as jy nie een conviction het, en die Bijbel sê, God sal ons oortuig, van geregtigheid. Wat is geregtigheid? Het is die regstand wat ek en jy in hom het. As jy op die oomblik sit en jy het selfmoord gedagtes, ek ken mense wat al die sneller probeer trek, het niks gebeur nie. Maar selfmoord is nie van God en het maak nie situasies reg nie. Vanoggend het jy nodig om te sê, Here, ek kom in een gedagte met u. Jy het my nie een gees van vrees gegee nie. Wie van julle is op die laaste brood, soos hy weduwee, ek gaan huis toe gaan, ek gaan hierdie vuurtjies in die brand steek, en ek gaan hierdie broodjies maak, en ek en my kind gaan eet, en dan gaan ons dood gaan. Wie weet, sy was op die laaste van haar laaste. En God sê vir haar, die woord kom uit, gee. Hoe gee jy op jou laaste? Here, hoe regverdig is hy? Want hy sê alles, hy sê soek alles God. Sy het haar identiteit gevind in dit, en sy meet het elke dag af, en elke dag sê haar vrees in haar hart, jy gaan dit nie maak, ons gaan doodgaan, ons gaan nie okay wees nie, en die Heere vat haar tot op haar laaste, om haar te wys, dat hy sal voorzien her. Is hy nie gentle nie, is hy nie goed nie, en hier laat hy haar olie vloe, en het hou nie op nie, jy sal leen, jy gaan jou skuld betaal, jou kinders kom terug huis toe, mevrou. Why? Because he takes the light in you. That's why. As allemaal nogmal het, julle net vir my signal. Psalm van David. Ek sluit af, is die laaste vers. The Lord is my shepherd. This is how we unify ourselves. This is how we demand the blessing. The Lord is my shepherd. With other words here, hy hou wacht oor my. Hy kyk uit vir my. Dat wanneer die vijand kom, dink hy kom, dan het hom lang al gesien. Hy dra kennis van enige iets wat in sy landgebied aangaan. En hy sal nie skroom om my uit die vijand se bek uit te haal nie. Hierdie God wat ek dien, is hy net een liggewig wagter nie. Die Bybel sê, he is a God of war. As die vijand kom, al kom hy in die duisend of tienduisende, het God nog steeds een manier in my, om vir my die weg uit te bring, saam met dit. Amen. Wat sê ek vanoggend vir jou? Ek gee vir jou ander belydenis.
He makes me lie down in green pastures. Met andere woorden, hij skik van mij een area wat groen is, rijk is. En het lijkt soos die verlei wat ik vroeger vir julle gewys het. Dit is niet die plek van panie, dit is die plek van God. En die Heere sê vir jou, ek weet wat ik voor jou het, die gedagtes wat ik aan gaan in jou kweek, want ik love jou. En toe ek die plek gemaakt het, ek jou in gedachte gehad. Maar Heere, het lijkt of ons huis gaan verloor. Alles werkt in goede meer voor die wat die Heere het. Ek vir die volgende sê, ek het al huis verloor. Mensen in die kerk aan het getuig. En ek het die Heere gedien, en ek het nie rondgeslaap nie. Hoe de weter werkt het? Het het by die dorp verkoop, verwerp, iemand het een blerry goeie deal gedoen. Weet je wat? God is so good. Hy was so faithful. In my gebrokenheid kom maak in my sekeer. En die gedagtes wat gaan om het, is nog steeds beter, was hy vir my, as wat ek vir myself kon wees. Hoekom? Because he takes the life. Davidse argument is, hy sê, laat jou neerle in groen weiveld, en hoekom? Want hy is een herder homself. Waarom zal God anders wees, as ons aardse paas weet om goed te doen, hoeveel te meer in ons hemelse vader nie? And he leads me beside still waters, met andere woorden, by die plek waar al vrede is. He restores my soul, met andere woorden, by die plek waar jy gaan sit, en van ons het nodig om by waters te gaan sit, wat stil is. Wie toch achtergekom, as jy by so stroompie sit waar het loop, gaan sit net hier so by Jumanji, daar is so stroompie wat loop, en gaan raak stil by die Here. En dan voel je wat ze kalm te brengen dit oor jou. Wie het op die see geloor, dan word jy, gosh, gosh. Dan sit jy en dan sê jy, hey, champion. He restores my soul. He leads me in a path of righteousness for his name's sake. Wie het al gehoor, as ek en jy bid, dan bid ons in die naam van? Jesus, wat ook al jylle my vraag in? My naam, hoekom? Want jy kom in eenheid met wat God klaar gesê het, en wat is proven and tested, net soos hy toe. Met ander woorde, sy naam, it hasn't failed me yet. En hy het nie die vermoë om my en jou te fail nie. Roep op die naam van Jesus. As jy bang is, roep op sy naam. As hulle sê jy het kanker, roep op sy naam. As hulle sê jy gaan dood, roep op sy naam. En hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Ek wil vir jou sê, bring alles na hom toe, met danksegging en smeekinge. Kom leef voor hom, huil en ontmoedig jouself, dan sal hy gee vir jou die begeertes van jou hart. Dis wat die Here doen. En weet jy wat, moenie dat mense jou ouderdom verontag nie. Moenie bang wees, want jy is te jonk, jy moenie bang wees, want jy is te oud nie, dis te oud vir my, ons is voorbij, my tyd is voorbij, hou op, is nie waar nie. Jou tyd begin. It's your season. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. En weet jy wat sê in hierdie ding? Al wat hy verklaar is, hy sê, Here, U gaan my kop seën. U gaan my tafel voorberei. U gaan my voor my vijanden neersit. Ek gaan eet, en ek weet nie hoe gaan hulle eet nie. Maar ek gaan nie verheug, en waar ook ek myself bevind, I'm going to glorify myself in him. Kom ons staan, gaan allemaal op. Ik wil even vanochtend, jy moet jou nagmaal vat. Kry vir jouself, as jy bid, jou vrou kan nagmaal deel. Vanochtend is hierdie een profetiese actie tussen jou en jou gezin. Vanochtend gaan hierdie oor om jouself te unify met dit wat Jesus sê. En om dit te glo wat die Here doen. Vanochtend wil ek hê, praat met jou vrou, sê vir die Here het gesê, ons gaan okay wees. Die Here het gesê, ons moet hom vertrou. My vroukie, ons het hoop. Mevrou, sê jy vir hom, weet jy wat, jy is my breebors. Jy is my wat. Vertel hom die dinge wat hy moet hoor. Vanochtend maak ons 'n profetiese oggend in die sin, Here, we demand our blessing. En dit wat nie in lyn is, nie kom in lyn. Let the weak say I'm strong. Let those who are intoxicated say, Lord, I'm sober. Jy sien, waar is my vrou, sy moet voorin te kom. Dis nodig vir my en jou om te weet dat die Here se planne gaan tot stand kom. Dis nodig vanochtend om vrees te adresseer, want 'n man van twee gedagtes is onstabiel in al sy weer. Wat sê ek vanochtend vir jou? Jy weet vanochtend precies hoe om jouself te align met die Here, sodat jy die effek sal sien van dit wat die Here vir jou beloof. Net daar waar jy staan, bedien jou vrou, bedien jou man, as jy alleen is, vat haar goed, dan eet jy dit op die Here, of andersins deel dit met 'n vriend of iemand wat naby jou is. Kom ons vat net die liggaam van die Here, net vir 'n oomblik. Papa Vader, Here, vanoggend kom ons, en ons bring hierdie woord voor U. Here, dankie vir goedheid.
Dis vanoggend heilig, heilige oomblikie binne. Daar is nie reg en verkeerd om het te doen nie. God kyk naar die hart. Die simpelste woorde, die mees oprechtste hart. God sien dit vanoggend raak. Moet net nie double tap as jy hom neersit nie. Papa Vader, Here, vanoggend kom ons voor u met honger harte. Lord, this is the season and we demand your blessing because we are in unity with you. The Bible says, how will two walk together unless they agree? Father, we agree that you are good, that we have yoked ourselves by your name. Thank you, Lord, that we are fearless, that we receive your word and we believe in your glory. And in the name of Jesus Christ, that is the only path to salvation. Father, this morning, we declare that it is well with us. In all areas, we are blessed and favored, anointed and appointed. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Kolleg vanochtend, doen net dit wat die Heilige Geest vir jou sê om te doen. Dalk het vir 'n oomblik, julle kan net so vinnig sit. Was die week daar by om Angus gewees, ek en Pieter, daar is ons op die agtergrond. What a great time. Yes, ons, het was so nodig vir my hart om net te gaan sit en net weer in te vul. En ek wil vanoggend julle net bless. Ons het 'n goeie tyd daar gehad, ons het 'n goeie tyd net met die Here kon sit en regtig net ontvang. Ek kan vir julle sê, hy is op 'n baie goeie plek. Die lekker ding was vir my om te sien, dis een van my geestelike pasies, om te sien in wat se season hy is. Om te sien hoe die Here sy hart, hy was vir my so 2 jaar terug, Pieter sal julle kan sê, was hy moeg. Die goeders het hom moeg gehardloop. En ek sien, ek is positief, want ek kan sien hy is op 'n goeie plek. So vanoggend kom ons steek het ons hande uit, ons bid net vir hom as 'n gemeente. Net as een van ons paas. Papa Vader, Here, ons seën vanoggend vir hom Angus. Ons verklaar vanoggend, Here, dat u hom seën, dat u hom preserveer, hom oprig en hom gebruik. Ek hoop dit en vra Vader dat die laaste gedeelte van die pad wat hy stap, vol van heerlikheid en vol van vreugde sal wees. Dankie dat ons 'n deel het in hom en almal wat hier sit. Die Bybel sê, if we bless, we are blessed. Vader, vanoggend Here, seën ons hom met goeie gezondheid, en lang lewe in Jesus kosbare naam. Amen. Amen.